Klankoerantoggend, ons het die laaste paar dae heel wat gehoor oor uitsprake deur die minister van menslike nedersettings, Mmamoloko Kubayi. Nou, sy het gesê dat gemeenskapsbehuisingskemas, dit sluit nou in deeltitelkomplekse, aftreebehuisingskemas, aandeleblokmaatskappye en behuisingskoöperasies, is in die regering se visier om verpligte ekonomiese transformasie te ondergaan. Kubayi sê weens die skaal van hierdie ontwikkeling, sy verwys na multi-miljard rand ontwikkelings, moet die dienste wat daar gelewer word ook bydra om sogenaamde voorheen benadeeldes se ondernemings te ondersteun. Sy sê maatreëls moet in plek gestel word om te verseker dat ekonomiese bemagtiging by ondernemings wat dienste aan die komplekse en afgesperde woonbuurte verskaf verpligtend gemaak word. Dit beteken met ander woorde dat hierdie komplekse of hierdie ontwikkelings gedwing sal word om van veiligheidsmaatskappye en tuindienste gebruik te maak wat aan swart ekonomiese bemagtigingsvereistes voldoen. Sy sê verder, daar is nagenoeg 70.000 ontwikkelings en afgesperde woonbuurte in die land, terwyl byna 1/3 van die landse residensiële eiendom wat markwaarde betref in een of ander vorm van 'n georganiseerde gemeenskap geleë is. Petrus Coetzee, hy is raadgewer getake met plaaslike regeringsake by AfriForum, is hier by ons in die ateljee. Aan jou Petrus, goeiedag, welkom by Klankkoerant. Dankie James, lekker om hier te wees. Dis nogal 'n reuse deel van die residensiële eiendom in Suid-Afrika, 1/3. Nou, indien dit dan wel sou gebeur dat swart ekonomiese bemagtigingsvereistes afgedwing kan word aan daardie ontwikkelings, dan sit jy reeds met 1/3 van die land se eiendomme wat totaal en al uitgelewer is aan swart ekonomiese bemagtigingsvereistes, as ek dit reg verstaan. Ja, dit is korrek James, en dit is hoekom AfriForum sterk gekant is hierteen. Ek dink almal kan sien hoe dit gaan by ons munisipaliteite, ander regeringsinstellings soos Eskom. Die staat misluk daar waar hulle verantwoordelik is vir dienslewering en hulle misluk in hulle pligte. En ons het gesien dat mense trek in hierdie komplekse in, want hulle wil selfstandig wees van weg van die regering en is ook veiliger in hierdie areas. So ja, dit is 'n reuse deel van die landse populasie wat in hierdie komplekse woon. Dink is ook net belangrik om onderskeid te tref tussen 'n minister se uitsprake en dit wat in die stadium wetgewing of dan regulasies is. So kom ons kyk eerstens na wat tot op hede gebeur het en ons het oor die laaste week bietjie minder as 'n week sedert hierdie uitlatings nou die eerste keer gemaak is, heelwat diskoers hieroor gesien, heelwat uitlatings en gesprekke hieroor gesien. In die stadium is dit net 'n uitspraak wat deur 'n minister gemaak is. Daar's nog nie selfs 'n konsepwet waarvan ek weet wat ter tafel gelees nie. Daar's nog nie op enige platform in die parlement en portefeulje komitees of in enige van die ander platforms daar gesprekke selfs gevoer hieroor nie. So in die stadium is hierdie net uitsprake deur 'n minister. Maar nietemin is uitsprake waarvan haar kennis gedra moet word. Wat behels hierdie uitsprake? Wat wil sy graag sien gebeur? Ja James, dit is korrek. Op hierdie stadium is dit net uitsprake. Daar is nog nie konsepregulasies nie. Wat sy wil hê moet gebeur, ons het gesien sy fokus op die dienslewering. So sy sê, daar is geen swart ekonomiese bemagtigingsvereistes by die aanstel van hierdie kontrakteurs nie. So sy wil graag hê die sogenaamde voorheen benadeeldes moet meer betrokke wees by hierdie dienslewering, omdat sy gesien het wat 'n groot deel van die ekonomie dit uitmaak en hoe verantwoordelik dit is vir werkskepping. So sy wil graag hierdie dienslewering moet transformeer en dat daar meer voorheen benadeeldes hierdie dienste lewer. Wat sal dit in effek behels? Wat sal die gevolge daarvan wees indien die minister dan wel haar sin kry? Ja, die sleg daarvan is dit sal almal beïnvloed. Daar's baie klein en medium ondernemings wat op hierdie stadium hulle dienste lewer en dit is mense wie se brood en botter hierdie besighede van hulle is. En hulle gaan dan die voedselbron, kan ek sê, afsny van hierdie ondernemings. So hulle gaan nie meer eintlik, as jy nie voldoen aan hierdie swart ekonomiese bemagtigingsvereistes, gaan hulle nie meer toegang hê tot hierdie werkgeleentheid eintlik van hulle nie. En ook vir die algemene persoon wat in hierdie komplekse woon, voorsien ons dat die kwaliteit en die gehalte van die dienslewering moontlik kan afneem. Dis nou interessant, soos jy ook 'n bietjie vroeër genoem het, ons verwys hier na inwoners, na mense wat juis wou wegkom van staatsverval, juis dan intrek of verhuis na hierdie privaat ontwikkelings en nou in 'n mate probeer die regering ook dan nou weer sy tentakels daar inkry wat weer 'n vorm van staatsverval na hulle voordeure toe kan bring, na hulle stoepe toe kan bring in daardie opsig. Julle aanbeveling van AfriForum se kant af is dat mense self in sterk gemeenskapsgroeperings organiseer, selfstandigheid op daardie vlak dan bevorder. Petrus? Ja, definitief. Ons sien dit is hoekom mense dit doen, hoekom hulle weg probeer beweeg van die staat, want hulle sien die staat misluk in hulle grondwetlike plig om die dienste te lewer. En ja, by AfriForum is ons standpunt dat mense hulle self in sterk selfstandige gemeenskappe vestig deur middel van buurtwagte,
ter middel van noodwaterpunte wat hulle kan oprig, want ons sien baie keer ook in Pretoria waar daar watertekorte is, en dis nie eers te sê van die plattelandse areas waar daar groot watertekorte is nie. So ons stel voor, mense organiseer hulle self, laat hulle self kyk na hulle eie infrastruktuur, noodwaterpunte opsit en ook buurtwagte van stapel stuur. Mm. Net 'n ander waarneming wat ons moet maak is dat waar ons baie dikwels verval sien in munisipaliteite, waar ons dikwels sien dat daar swak dienslewering in betrokke munisipaliteite is, dan is dit juis omdat daar regeringsvoorskrifte is oor wie daardie dienste moet lewer, en daarom is dit dan ook vir hierdie ontwikkelings sekerlik ook belangrik dat hulle nie noodwendig die persone aanstel wat aan die staatse vereistes wil doen nie, maar wat die beste diens kan lewer, wat die beste tuindienste, veiligheidsdienste, sekuriteitsdienste en die smeer ook dan kan lewer. Nou in hierdie stadium is ons nou genoem, dis maar uitsprake wat deur die minister gemaak is, daar's nou nog nie sprake dat dit wel in wetgewing vervat kan word nie. Julle sê egter dat julle reeds indien dit nodig sou wees regmaak vir regstappe. Ja, definitief. So as die konsep regulasies afgekondig word as deel van die proses voordat dit dan 'n wetgewing sal word, is daar 'n publieke deelname proses. AfriForum sal definitief deelneem aan hierdie publieke deelname proses waar ons kommentaar sal indien, en ons doen ook 'n beroep op die gemeenskap, ander organisasies om sodra hierdie konsepregulasies bekend gemaak is en ons het meer duidelikheid oor die inhoud, dat die algemene publiek en ander organisasies ook kommentaar sal indien om teen te staan. En indien dit wel nog steeds voortgaan en dat hulle suksesvol is en dit word wet, kan mens ook 'n hersieningsaansoek bring om die besluit ter syde te stel. Swart ekonomiese bemagtiging is wel steeds beleid in Suid-Afrika. Is daar enige rede waarom die minister nie kan vereis dat hierdie ontwikkelings aan swart ekonomiese bemagtigingsvereistes moet voldoen nie? Ons sal moet wag en sien presies wat sê die regulasies, maar dit doen definitief inbreuk op jou reg in terme van jou ras, so dis diskriminasie op grond van ras, ja. Petrus Coetzee wat by ons aangesluit het. Petrus, dankie vir jou tyd en alles wat mooi is. Dankie James, lekker dag. Petrus Coetzee, raadgewer gedaak met plaaslike regeringsake by AfriForum, en hy het met ons gesels oor uitdagings wat gemaak is deur die minister van menslike nedersettings, Mmamoloko Kubayi. Sy sê gemeenskapsbehuisingskemas, dit sluit nou in deeltitelkomplekse, aftreebehuisingskemas, aandeleblokmaatskappye en ook behuisingskoöperasies, is nou in hulle visier om verpligte ekonomiese transformasie te ondergaan. Ons verwys hier na ongeveer 'n derde van die landse residensiële eiendomme wat op daardie manier bestaan of funksioneer as afgesperde woonbuurte. En sy sê dat die dienste wat daar gelewer word, soos veiligheidsmaatskappye en tuindienste, ook aan swart ekonomiese bemagtigingsvereistes moet voldoen. Jy luister na Klankkoerant oggend. Hoop, glo en leef in Afrikaans.